Goeiemôre. Dis Dinsdagmôre en ek hoop dat dit vanmôre met jou goed gaan. Nou, seker een van die mees gunsteling verse in Romeine is Romeine 8:28. Dis ook een van my groot gunstelinge en ek weet jy ken dit en ek wil vanmôre so vir 'n paar sekondes stil staan by Romeine 8:28. Hoekom? Want so ver wat ek gaan, met almal wat ek praat en met almal wie ek teekom, het elkeen van ons 'n kruis wat ons moet dra. Elke huis het 'n probleem, elke besigheid 'n stryd, elke huwelik 'n uitdaging, elke ouerskap iets waarmee hy sukkel. Elke kind 'n spanning of 'n stres wat hy moet hanteer. En baie kere dan voel die lewe vir ons te veel of te groot of die probleme is vir ons te swaar. Die kol is te donker en die lig is te ser. En baie keer voel dit vir ons asof ons wil tou opgee en asof ons nie kan verder gaan nie, asof dit net genoeg is en asof die laaste strooi besig is om die donkie se rug te breek. Maar Romeine 8:28 gee my so nou en dan weer moed en ek hoop dit gaan vir jou ook moed gee. Ou Paulus skryf, hy sê, en ons weet. Nou ek hoop jy weet dit. En as jy dit nie vanmôre weet nie, is dit die rede van hierdie boodskap, om jou te kom herinner. Om jou net vanmôre weer te kom vertel dat daar is iets wat jy moet weet. Paulus skryf, en ons weet dat vir hulle, met ander woorde, ek en jy, vir jou wat vanmôre na hierdie boodskap luister, dat vir hulle wat God liefhet. En ek hoop jy die Here lief en ek weet jy het, anders het jy nie tyd gemaak om na hierdie boodskap te luister nie. Alles ten goeie sal meewerk. En ek het vanmôre gekom net om een ding vir jou te sê. Alles gaan uitwerk. Alles gaan regkom. Alles gaan werk soos wat God dit in elk geval in die begin beplan het. En as jy dalk oor 'n week of oor 2 weke of oor 'n jaar gaan terugkyk, dan sal jy moet getuig, waarlik, die Here het voorsien. Want alles werk uit vir die gelowige. Hoekom? Omdat ons die Here liefhet. Ons het die Here aan ons kant. En as jy die Here aan jou kant het en jy is lief vir die Here, dan werk alles vir jou uit. En Here, ek weet vanmôre is daar mense wat na hierdie boodskap luister wat sal sê, "Sjoe, ek is bekommerd. Ek het so 'n bietjie angs hier rondom my hart en my maag oor sekere dinge. En ek weet nie hoe die oplossings gaan kom en hoe die goed gaan uitwerk en waar die uitkoms gaan kom nie. Maar vanmôre weet ek, soos Paulus gesê het, dat alles vir my sal uitwerk. Here, dankie dat ek vanmôre op hierdie Dinsdagmôre die 13de Mei kan weet dat ek weet, my verlosser lewe. Here, my gebed is dat U elkeen vanmôre sal seën, sal behoed en sal bewaar en dat U hand oor hulle sal skyn. Amen.